Thank you, Heavenly Father, that you are the Lord, Lord. You are the Lord of our lives, Heavenly Father. Thank you that we know that you will never leave us, nor will you forsake us, Heavenly Father. Thank you that you have called us for such a time as this, God. Lord, I just surrender myself to you this morning, Lord. Clifford Sheldon can offer them absolutely nothing, Lord. I can offer them perhaps beautiful words. I can hype them today, Lord, but I don't want to hype people because they belong to you, Heavenly Father. What we need is the Holy Spirit this morning. We need your Holy Spirit to guide me, Heavenly Father. Feed me till I want no more, Heavenly Father. I pray that your word shall flow through me today. Lord, I'm not worthy on my own, Heavenly Father. We all fall short of the grace, Heavenly Father. Your grace is sufficient to us, Heavenly Father. And thank you for your grace this morning, that you give your grace to me this morning to proclaim your word this morning, Heavenly Father. It's not me, but it's you today, Lord. Whatever I've prepared, and if it's not from you, God, take it away. Take it out. Take it away from me, Heavenly Father. Open the eyes of our understanding this morning, Heavenly Father, the eyes of our heart, so that we may see your glory in the wonderful name of Jesus. Amen and amen. God is good. And all the time. Baie welkom, elkeen van u wat vandag hier is. As enige besoekers vir die heel eerste keer of die heel tweede keer, kan julle julle hande opsteek vanmôre. Ek wil hê die Hope Family moet vir hulle Hope Family verwelkoming gee. Come on! Come on! We just want to say welcome home. Elke besoeker. Miskien is die naam Hope Family, maar u is by die familie van Christus. We represent the kingdom of God this morning. Baie welkom dat u verkies het. Ek weet of u geforseer was, maar nog steeds welkom. Ek weet of u teen die sin nie was, maar nog steeds welkom. Ek weet of u nog nooit hier was nie en iemand anders geforseer het nie, maar welkom ook. Ek glo die Here het 'n afspraak met my. Welkom, Wimpy. Kiwan het ook verjaar. Jy gaan net die Kiwan nie, daai Kiwan het ook verjaar. Kiwan Pretorius, verjaar hy nie? Kiwan, jy vandag, jy gister verjaar. Come on, kom ons gee vir Kiwan 'n lieflike hande klap. Hy is next level. Come on, Kiwan. Kiwan is nou Auntie Sophie se kleinkind. Ons eie Auntie Sophie met die rooi T-shirt daar agter. Een van ons pragtige volunteers. Ons is so lief vir Auntie Sophie. Ons respekteer Auntie Sophie. Auntie Sophie is baie ouer as ons, maar ek kan leer wat dit is om te kan serve. Soos as ek eendag groot is, wil ek soos Auntie Sophie wees. Wat 'n voorreg om u vandag hier te kan sien. Elkeen van julle, julle lyk pragtig man. Julle lyk amazing. En ek glo die Here het 'n amazing woord vir elkeen van u vandag. Ek weet nie wat in u gedagtes aangaan nie. Ek weet nie wat in die wêreld aangaan nie. Maar een ding wat ek weet nie van u af nie, maar ek wil geseën wees. I want to be blessed. Do you want to be blessed? I want to be blessed. Amen. And God wants to bless us, but God also wants us to be resilient. En dit is wat ons nodig het in 'n tyd soos die, deur die Heilige Gees. We need to be resilient. In ander woorde, ons moet omvet. Ons moet nie net val vir dinge wat kom nie. Ons moet sê, al gaan ek deur 'n bende storm, nogtans sal ek vertrou op die Here. Amen. Al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, al lyk my bankbalans soos 'n dal van doodskade weer, ek sal geen onheil vrees nie. Al lyk my huwelik soos 'n dal van doodskade weer, ek sal geen onheil vrees nie, because God is with me, and He said He will never leave me, nor will He forsake me. Ek hou van die Griekse woord makairos, wat sê hy twee betekenis. Dit beteken blessing, maar dit beteken ook om te sterf, om dood te gaan. Want die Grieke het geglo as jy regtig geseënd wil wees, dan moet jy eers sterf, want die wêreld het te veel verdrukking. En om regtig vry te wees, moet jy sterf. Maar Jesus Christus het vir ons gesterf, sodat ons vry kan wees en geseën kan wees terwyl ons op die aarde is. Amen. Wat 'n voorreg het ons vandag om daardie seëning van die Here te hê. En om daardie seëning van die Here te ontvang, moet ons wedergebore Christene van Jesus is. En ons gaan 'n bietjie vandag daaroor gesels. Ons praat oor the road to Easter. Ons het gepraat oor the why, the what and the how. En ek glo dat die Here het vandag met my en met u 'n afspraak. Vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor karakter, character. I think one of our own oppositions in life, die grootste vyand wat ons het, een van die grootste vyande wat ons het, is nie buite nie, maar dit is ons karakter. Because as die vyand ons karakter gaan aanval, our character, dan beteken dit, hy gaan ons het. Ons gaan 'n baie lae self-esteem hê. Amen?
En as hy ons selfesteem kan breek, dan gaan hy ons hou. As ons kyk na ons gemeenskappe, as ons kyk na die armoede in die gemeenskappe, hulle voel, we cannot go there because we are not welcome there. That's why we stay here. As ons kyk na ons eie lewens, blameer ons baie dinge, daar sekere dinge in ons lewe waarvoor ons nie 'n keuse voor gehad het nie. Byvoorbeeld, wie ons ouers was, wie ons ouers is, waar ons gebore in is, of ons in armoede gebore was, of ons in rykdom gebore was. Ons het nie keuses daaroor nie, maar ons het keuses oor die volgende stap. Amen. Ek kan in rykdom gebore word, maar ek het nog steeds armoede in my mindset. Ek kan nog steeds in armoede leef, alhoewel ek geld het. Dit kan, sommige sê, dis 'n lekker armoede, want ek het geld. Maar as jy gaan kyk na die statistieke, die meeste mense wat selfmoord pleeg, is mense wat baie geld het. Dis mense wat dit nie kan vat nie. En baie keer voel ons, ja, die mense wat ryk is baie keer bo ons, maar die Here het die playing ground vir ons level gemaak. En vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor hierdie blessedness. Ek hou van praat oor happiness ook, maar happiness is subjective. Beteken, happiness depends on things. En baie van ons wil happy wees, maar happiness, as jy nie met my gaan glimlag nie, as jy my nie gaan groet nie, gaan ek nie gelukkig wees nie. As ek nie gaan pay einde van die maand en my bonus Desember gaan kry nie, gaan dit nie werk vir my nie. As my man nie of my vrou nie vir my 'n soentjie gaan gee nie, dan is ek nie happy nie. En happiness is subjective. Maar ons gaan 'n bietjie praat oor blessedness. Blessedness is objective. Dit beteken, ek hoef nie te voel ek is geseën nie, want God het vir my gesê in Genesis 1, vers 26 tot 28, toe hy my geskaap het, het hy my alreeds geseën. Met ander woorde, seëning, blessedness beteken ook, hy het my fulfill. Hy het my alles gegee wat ek nodig het. En ons verwar baie keer om te sê, ja, Hyreas is 'n geseënde ou. Hoekom? Omdat hy kan sing, omdat hy kan kwaai praat, is hy geseën daardeur? Nee, hy is miskien happy, maar hy is geseën omdat hy Jesus Christus in sy lewe het. En baie keer as jy die Here in jou lewe het, voel jy nie, jy is geseënd nie. Ek weet nie van u nie, miskien voel jy elke dag jy is geseën, maar baie keer voel ek nie, ek voel nie ek is geseënd nie, maar ek weet ek is geseën. Amen. Why? Because God said so. I am not my blessedness is part of my character. Want blessedness is te doen met jou karakter. Hy vorm jou karakter. In watter posisie jy jouself ook bevind, blessedness is about your character. En dis hoekom ek hou van Jesus. Hy loop met sy hy is besig met sy teachings. En terwyl Jesus teaching doen, en hy sien die menigte skare wat hom volg, hy hou hulle dop. Almal kom agter Jesus aan. Hoekom? Want hy het siekes gesond gemaak. Hy het die dooies laat opstaan. Hy het lewe gespreek in mense se harte. En almal volg hom. Mense kom van oral. Hulle loop dae en nagte saam met hom. Hulle verongemaklik hulle op die pleins waarmee hulle slaap. Hulle het baie keer miskien van hulle goed verkoop, ek weet nie. Baie van hulle het miskien hulle werke gelos because they have find out about Jesus. Baie keer miskien was hulle nuuskierig geweest. Ek weet nie of hulle net nuuskierig was nie. Maar Jesus draai om en hy kyk na hulle en hy sê, you know what? I need to teach them something. I need to teach them something about character. I need to teach them what will sustain them in times of trouble. I don't want to give them something when I'm not here that they will fail. Ek wil nie vir hulle iets gee wat tydelik gaan wees nie. En my begeerte van vanmôre is om vir iets te gee, om nie net vir u gelukkig hier te maak. Jo, ek was in 'n geseënde diens nie. Die teenwoordigheid van die Here was daar, maar as jy uitstap, dan val jy. Dan val jy. Dan weet jy nie waar jy gaan krag kry nie, jy weet nie waar jy gaan petrol kry nie, jy weet nie of jou man by die huis is nie, jy weet nie of jy weer lief voor gaan wees nie, jy gaan in depressie in. En Jesus het dit gesien, en dis hoekom hy begin het, en hy begin met die saligsprekinge, the beatitudes, ek hou van hom in Engels, hy sê beatitude, met ander woorde, jou attitude sê hulle determine jou altitude. As jou attitude low is, dan is jou altitude ook low. En hy besluit, ek gaan hulle bietjie meer leer oor the beatitudes, oor die saligsprekinge. Maar die saligsprekinge gaan meer net oor saligsprekinge, maar dit gaan oor salvation, dit gaan oor verlossing, dit gaan oor karakter, dit gaan oor jou eienskap, dit gaan oor wat jy nodig het in 'n wêreld wat jy maar net deur reis. Want die Bybel sê ons is in die wêreld, maar ons is nie van die wêreld nie. Maar ons is nie vrygespreek van dinge wat in die wêreld gebeur nie. As dinge gebeur, gebeur dit. Maar wat ons het Jesus.
Amen. En ek is vandag opgewonde om met u daaroor te kan deel. Hoekom is ek opgewonde om dit saam u te deel? Want dit roer my van binne. Dit transformeer my van binne. Dit laat my die wêreld en probleme op 'n ander manier sien. En vanoggend was ek weer aangeval terwyl ek vroeg opstaan, 5 uur, en ek breek in die gister of eergister met iemand. Ek sê, nee, ek is nie 'n aandmens, ek is 'n oggendmens. Ek kan 5 uur en 4 uur opstaan, whatever, en ek kan die woord lees en ek is alright. Mense vanoggend toe ek opstaan, toe is dit net die blessedness van die Here wat my moet dra. Want ek gaap. Ek kan nie fokus nie. Ek het al begin oefeninge doen. Ek het al begin squats doen. Ek het al begin sit-ups doen. Ek het al water gedrink, maar vaak bly ek vaak. En toe moet ek die woord van die Here uithaal. To say, God, you say, you will never leave me, nor will you forsake me. Whatever you want to do in my life, do it, Heavenly Father. So met ander woorde, ek kon vanoggend opgegee en sê, joh, Justy, wat het ek nou weer verkeerd gedoen? Is die Here kwaad vir my? Waar is die Here? Waar is die Here? Soek die Here. Ek bid, ek kan die hele dak afgeskree het. Ek kan my kop gaan kap het in die mure. Ek kan in as ingegaan het. Want morning kan ingekom het in my hart, want die vyand kon vir my gesê het, nee, Opiel, jy is verkeerd. Jy gaan dit nie maak nie. Want hoekom is jy nou so vaak? As die joy of the Lord dan nie jou strength nie? Dat het was ingekom. To say, yes, the joy of the Lord is my strength, but it's not based on my feelings. Because my life doesn't depend on happenings. It depends on the promises of the Lord. Amen. En dit is belangrik om dit te gaan wees. Ek hou van Psalm 144 vers 15, wat die psalmdigter sê, ek hou van die Afrikaanse woord. Hy sê, wel, geluk en salig in een woord, blessedness. Wel, geluk en salig. Hy sê, jy is wel, dis gelukkig en dis saligheid. 'n Combination sê, is die volk met wie dit so gaan. Wel geluksalig is die volk wie se God die Here is. So met ander woorde, blessedness en welgeluksaligheid kom net van die Here af. As jy nie by die Here is nie, beteken daai gevoel wat jy het, is called happiness. Ek gaan dit op die kant sê, as jy nog nie by die Here is nie, daai gevoel wat jy het, wow, that is called happiness, and that depends on happenings. And you know what? Alles vergaan op hierdie wêreld. Maar as jy in die Here is, en ons gaan vanaand vanmôre vir die 'n tool gee, because we're the church for the saved and the unsaved. We're the church for everyone. So whether you are saved or unsaved, this is your family. I need you to understand that. I'm not better than you, because I'm saved already. Ons almal het gesondig, sê die woord van die Here. Niemand van ons is perfek nie. Ek wil hê as jy nog nie by die Here is nie, moenie uitvoel nie, man. Dit is jou huis die. En jy is hier vir 'n rede vandag. Amen. En as jy by die Here is en jy kyk iemand skief aan wat nie by die Here is nie, dan moet jy jou bekeer, want jy is nie bekeer nie. Jy is nog verder van die Here af. Dan hoekom kyk jy nou skief aan? Come on. We're the church for the safe and the unsafe. Ek hou van die volgende woord. Blessed beteken to be full of strength, full of praise. That's you are full. Toe die Here ons gemaak het in Genesis 1, vers 26 tot 28, hy sê, en kom ons maak die mens. En hy sê, I have blessed them. I have blessed them. I have given them dominion. Met ander woorde, hy gee vir ons autoriteit om te heers. Hy sê, I'm going to transfer what I have inside of me through my blessedness, I'm going to give it to them. And while we're on our road to Easter, the enemy want to come in and he want us to mourn about a lot of things. Hy wil ons moet treur oor baie dinge wat met ons gebeur het, of wat ons dink met ons gaan gebeur. Vergeet die vis wat jy nog moet koop. Los hy. God will provide. Vergeet die, wat sy ander broodjies se naam nou weer, ek het so lank laas geëet, want ek het die hot cross buns. Moenie worry nie. Hy sê, I'm Jehovah Jireh, I am your provider. Kom ons gaan 'n bietjie dieper in waaroor dit gaan. Ons is so bekommerd oor wat ons gaan doen, die Easter eggs wat ons moet doen. Ons is al klaar depressief, Easter is nog geen sin nie. En ons vergeet waaroor dit gaan. Hoe gaan ek dit maak? Become helpless, but put your helplessness and give it to Jesus. Amen. He wants to give you the strength this morning. Ek hou van die volgende wat Thomas Watson sê. Hy sê blessedness it's independent from circumstances. It does not lie in externals.
gaan hom weer sê, blessedness is independent from circumstances. It does not lie in externals. So met ander woorde, my blessedness hang nie van Emerentje af nie. Emerentje se blessedness hang nie van my af nie. Want as dit van ons afgehang het, sou ons nie meer hier gewees het nie. Verstaan? As kan ek gesê het, ek en Emerentje sal as ek 80 keer geskei gewees het en 100 keer getroud gewees het. Because everything we do is based on feelings. But we know it cannot be on that. So there must be something deeper that is keeping me and Emerentje together. And that is called blessedness. That is called the word of God. Amen. Ek hou van die volgende, wat true joy is. Ek weet nie of jy al in 'n situasie gewees het wat jy deur pyn gegaan, of jy nog geoefen het, of jy nog in 'n sonaar gesit het, of jy jou hand in iets gedruk het toe jy 'n kind was, en as jy daar uitkom het, was so seer, dan sê jy, yes, I've made it. Wow, dan vergeet jy van die pyn. Amper soos 'n vrou wat gaan kraam. Daar's baie pyn as sy dit gaan doen, maar as die babatjie kom, vergeet sy van dit. En die Here sê, in hierdie tyd wat ons lewe, gaan jy baie verdruk word, kind van die Here. Get ready for that. But I'm going to give you a tool, say the word of God, through the word of God. Daar gaan storms kom. Jy gaan aangeval word. Jy gaan nie meer van Jesus kan praat nie. Daar gaan gelag word vir jou kerksustertjie, of kerkbroertjie, of gelowigheidjie. Daar gaan die dinge van jou gesê word, as jy jou meisie wil soen, en sy wil nie soen as jy nou Mother Mary. It's okay to be Mother Mary. Daar gaan verhoudings gedreig word, as jy die Here aanneem, gaan ek jou verlaat. So maak jou maar gereed vir dit. Maar jy moet weet, die eindproduk is die ewige lewe. God said, the plans I have for you. Amen. Jou verlede gaan nog sommer baie opkom. Maar it's alright. Dis okay. Yes, in my verlede het baie opgekom. Just, maar die Here is die Here. Ek is vry van hy mense. Ek het hy ding ingeneem, voor jy nog wil praat om my verlede, sê ek, jy het vergeet van hy stukkie. En daar is hy stukkie. En as jy nog die stukkie wil gewas, skiep ek al na die ander een toe. En hy stukkie, en jy word skaam voor my, dan sê ek, die Here het hy ding uitgewis uit my lewe uit. Weet jy waar hier staan? Nuwe mens. Alles het nuut kom word. Al die ou dinge het verbygegaan, Brother Hilton. Alles het nuut geword. Come on. En die Bybel sê, die klink nou na malligheid. Acts 5 verse 41. The apostles left rejoicing, thrilled. You're thrilled that God have considered them worthy to suffer disgrace for the name of Jesus. Hulle was opgewonde, kieuwen. Really? Did Jesus choose me so that my naam beskinder kan word? God, am I worthy that because of your name, people can talk bad about me? But there's a difference. People must talk bad about you for the name of Jesus, not because of your actions. Nee, hoe dan kry ek as 'n kind van die Here en weet, nee, daai's hoogmoed. Daai's valtyd vir jou. Nee, daai's valtyd. Want hoogmoed kom voor die val. Mense moet nie praat van jou en sê ek wil nie langs hom of haar sit nie. Hulle is te heilig nie. Nee, daai's hoogmoed. Mense moet by jou wil wees omdat jy die vrug van die Gees uitdra. You have to suffer for the name of God. Why? Because jy gee die linkerwang en die regterwang om geklap te word. Amen. Dit waaroor dit gaan. Jy het stil geraak. Kyk, as ek nou die mense se bekeerbaadjie wil uittrek, dan ek sê, kan ek jou nie gou 'n klap gee nie. Ja, amen. So die joy is van die blessedness van die Here is gerelate aan your spiritual condition. Your joy will be determined on your spiritual condition, your relationship that you have with God. So if your joy is not there, then you need to ask yourself, if you ask God, why don't I have this joy? Gaan 'n bietjie kyk 'n bietjie waarmee en saam met wie spend jy jou tyd? Of jy jou tyd spend in die wêreld met verkeerde dinge, verkeerde goed wat jy luister, your joy is attached to what you spend your time with. The Beatitudes, en ek het dit vroeër gesê, is related to your salvation. Ek hou van die volgende, Matteus 5 vers 4, en ons gaan 'n bietjie daar vas staan vandag. Matteus 5 vers 4, en daar's verskillende Beatitudes, maar ek gaan praat spesifiek oor mourn. So ons fokuspunt vandag is treur, mourning. Het gaan treur. Van baie mense treur in hierdie lewe. Hy sê, blessed are those who mourn. Wow. For they will be comforted. Jy is geseën
omdat jy treurig is. Dit maak nie sin nie, met die wêreldse oog nie. Maar kom ons begin eers, wat is wêreldse treur? Wat is sinvol treur? As 'n voorbeeld in die Bybel van Kain en Abel. Toe Kain vir Abel doodgemaak het, toe die Here hom wil straf, toe moan hy daaroor wat, toe die Here vir hom sê, maar jy gaan 'n wanderer word, jy gaan in die woestyn. Ja Here, hoekom is die straf so swaar? Hoekom kan jy nie vir my iets beter gee nie? Hy was selfish. Met ander woorde, hy het nie gedink wat hy gedoen het, dit het meer oor hom gegaan. Hy het gemoon oor die conditions wat oor hom moet kom, maar hy vergeet, hy het homself in daardie situasie geplaas. Here, hoekom gaan dit so swaar met my? Maar ons vergeet, ons het nie op die Here vertrou nie, maar ons het op ons eie insigte gesteun nie. En in ander woorde, in plaas van sê, God, I have done wrong, please forgive me and guide me. Instead, we're moaning and we are complaining about stuff. En wat doen hierdie wêreldse mourning? Dit maak vir jou dat jy begin shameful. Jy begin so daai shame opneem in jou lewe. Jy begin 'n lae self-esteem begin jy inneem because you are mourning about things that you're supposed to let go. Hoekom het ek nie maar dit gedoen nie? Hoekom het ek nie maar geluister? Ek mourn oor my verkeerde besluite, maar ek vergeet dat daar is wel 'n antwoord vir my. En hierdie mourning van hierdie wêreld, hierdie shame kan jou neem na selfmoordneigings toe, wanneer jy voel worthless. Word versigtig van daardie tipe mourning af. Dit bring guilt in. Jy is so skuldig. Jy mourn oor iets wat jy gister gedoen het. Jy mourn oor iets wat jy aan gedink het. But remember, you're not your thoughts. If you were your thoughts, who's listening to it? Don't be associated with your thoughts. Jy is nie jou gedagtes nie. Moenie laat die vyand vir jou sê, nee, maar jy's vuil nie. Hy gaan goed wil whisper in jou ore. Wat jy doen met die gedagte, dis belangrik. Dan begin die gedagtes jy word. So jy kan sit en die vyand kan iets in jou kop sit, but if you entertain it, then it will become you. That's how faith is working. Dis hoe 'n moordenaar of iemand wat inbreek ontwikkel. Hy of sy spend meer tyd. In die begin is dit, nou. Of, wie kyk vir my as ek vat? Die eerste keer, ek watch. Die tweede keer is, ek watch nog steeds. Die derde keer begin dit al hoe makliker raak. Hoekom? Because I spend more time in doing this. If I spend more time with a mindset of failing, I will become and I will act like a failure. If I spend more time in mourning on the what ifs, what could have happened, I would have remained in that situation. So we need to become aware on where do I spend my time and with what? Am I guilty about things that God said I can forgive? Kom ons kyk na Judas se lewe. Judas verloon vir God, vir Jesus. Hy voel sleg. Hy vat die geld. Hy's regtig regret. Hy vat die geld en hy gaan gee dit terug. Hy sê, ek het 'n onskuldige man, het ek vandag laat veroordeel. Hy sê, vat julle geld. Hulle sê, nee, vat jou geld, dis bloedgeld. En Judas loop en sy mind begin hom opeet. Hy begin in 'n situasie, hy begin soos 'n niks voel nie. Maar wat Judas nie aan dink nie, sy emosies vat so oor. Hy vergeet saam wie hy geloop het. Hy vergeet dat die Messia, wie se naam Jesus Christus het hom vergewe alreeds. Hy moet net sy mond oopmaak en sê, Jesus, vergewe my. Maar he wants to solve things on his own. Hy het so in shame, hy het so in guilt, hy het so in fear ingegaan. Hy was so bang dat homself gaan ophang het. En ons gaan kyk na Petrus. Petrus, the rock, Simon Peter, the rock. Hy kom en hy verloon Jesus. Ek ken hom nie. Wie is dit? Judas het dit 1 keer gedoen, hy doen dit 3 keer. Ek ken hom nie. Wie is die? Maar wat Petrus doen, hy het berou, hy mourn, hy het opregte berou. En hy bely dit. Toe Jesus vir hom vra, Simon, het jy my waarlik lief? And I want to speak to somebody today that is trapped in a condition. You are so trapped in a condition, you feel so worthless. You feel so you cannot, God will not forgive me. Okay, miskien gaan die Here my vergewe, maar my man of my vrou of die gemeenskap gaan my nie vergewe nie. Die Here sê, hy is vandag hier om jou te vergewe. He wants you not to mourn about things that can destroy you. Miskien mourn jy oor jou finansies. Jy het verkeerde besluite gemaak in jou lewe.
Miskien mourn jy oor jou huwelik. Miskien mourn jy oor jou skoolwerk. Miskien mourn jy oor jou ouers. God said, become helpless, but give it to me. I can sort this out for you. I can be your guide. Fear. Sinful mourning, ek het aangeraak. Selfish. Jy kan 'n vleeslike mourning ook hê. As ons gaan kyk na Dawid se een seun, hy het obses geraak met sy suster. Hy het so obses geraak met haar, dat hy op die einde van die dag verkrag het. En dat hy op die einde van die dag, hy het 'n carnal desire gehad. Hy wil haar hê, hy mourn, hy het siek geraak, sê die Bybel. Miskien as jy vandag mourn jy oor 'n verhouding wat nie meer daar moet wees nie. Jy sit vas, jou lewe kan nie aangaan nie, want jy voel soos 'n mislukking. Jy mourn oor iets wat 'n carnal ding is. Miskien is jy, jong dame of jong man, in 'n verhouding met iemand. They're not willing to marry you. They want to live with you, but they don't want to marry you. Let me tell you something, and I can be straight with you with love today. If they don't want to marry you, they're with you, not because they love you, but because of lust. They're with you because of lust. Because if they want to marry you, if they love you, they will marry you. But there's a carnal mourning inside of them. I cannot let go. En dan sing ons, don't leave me, girl. You're the only one, but I cannot let you marry me. No, not now. Ons bly mos saam. Dis mos genoeg. Dis okay. Ek is mos lief vir jou. Jy is mos myne. No. Wat is myne? Is jou liggaam vir my belangrik? If you love me, marry me. So let the blessings of the Lord can come upon me. And I'm not telling this to somebody here to judge you. I'm telling you this thing so that your mind can open. Because we are creating circumstances for ourselves that we are in. And we're currently so deep into it, we cannot look up. We don't know what to do in our lives. But this is the real mourning. This is what God wants you to mourn about. Hy sê in sy woord in 2 Korintiërs 7 vers 10, hy sê godly sorrows bring repentance. Hy sê that leads to salvation and leaves no regret. But worldly sorrows bring death. Worldly sorrows kan swaar raak. Worldly sorrows can destroy you. Worldly sorrows kan jou selfbeeld afbreek. Worldly sorrows kan vir jou 'n lae stelsel van jouself gee. Worldly sorrows will let you see only failure in life. Worldly sorrows will kill you on earth. But real sorrow, real repentance bring you freedom. God, I have sinned towards you. I have sinned towards myself. I have sinned towards everyone. Please forgive me. God gaan jou nie wegstuur en sê nee, jy is te vuil nie. Hy gaan sê, kom my kinders, kom soos jy is. Ek wag al lank al vir hierdie opportunity. I want you. I need you. Why? Because I want to make you great. God wants to make you great. God wants to make you the head. God, die Here wil vir jou wat 'n vrou is. Hy wil jou beauty vir jou terugbring. Hy wil vir jou sê, as jy die spieël kyk, wow, ek het nie die beauty in my gesien nie. Ek het geglo wat hulle van my sê. Man, die Here wil jou terugbring en hy wil vir jou manhoodness terugbring. You a man. Wow, God, am I actually a visionary? Wow, God, do you entrust me with your word? Wow, God, really? Wow, God, I don't have to impress people anymore. Wow, ek voel lig. That is what God has in store for us. Riaz het gister 'n amazing woord gehad, terms and conditions. As julle dit nie gekyk het nie, dit gaan binnekort op ons YouTube channel wees. Maar ek wil 'n bietjie daaraan raak, the ethics of the kingdom of heaven. It's about love and forgiveness. When you're a child of God, you need to love and to forgive. Not I'm willing to forgive you, but I can't forget. No, you must forgive your husband. You must forgive your neighbor. You must love them unconditionally. God will sort them out. Be the thing you want to be in life. Don't wait for people to be it for you. Be the thing. Do you want love? Be love. Do you want forgiveness? Be forgiveness. Do you want to have joy in your life? Be the joy. The ethics. Ek hou van ethics. Humility and servanthood. We're not here for titles and positions. We're here to serve so others may love. That's why we are here for, so others may love. Justice and compassion.
justice and compassion. Have compassion with people. What will happen? It will reflect your character of Jesus. People are looking for people that have the reflection of the character of Jesus. Mense het nie meer tyd vir stories nie, man. Ons lewe in 'n regte wêreld. Regte dinge gebeur. Dinge gebeur. Ons kan nie meer verkeerde goed vir mense sê nie. Mense het nie meer tyd vir fake news nie. People want truth, but with love. They want to know that they are more than conquerors. All of you that is sitting here, you are more than conquerors. Not because I said so, because the Word of God said so. Greater is He that's in you than he that is in the world. Don't let anyone tell you something else. What will happen when you do the kingdom, the ethics of the kingdom? You will maintain in unity. The enemy wants division. Where there's unity, say, God, I will command my blessings. You will overcome evil with good, and you will be ready for spiritual warfare. Yes, spiritual warfare is happening. It's happening. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Ek moet nie dink aan spiritual warfare en drake en hekse. Spiritual warfare is op jou huwelik. Spiritual warfare is in jou skoolbanke. Spiritual warfare is in jou finansies. Spiritual warfare is hoe jy is. Don't wait for 'n horingkie wat gaan kom en 'n stertjie wat no. We are engaged in spiritual warfare, and only through the blood of Jesus can we make it. There's no other way that we will survive this earthly realm. Only to Him. And it will also demonstrate the transformational power, not the conformational power, but the transformational power. Kan daar iets goed uit Nazareth uitkom? Kan daar iets goed uit my huwelik uitkom? Kan daar iets goed in my verhouding uitkom? Kan daar iets goed uit die werk uitkom waar ek my sons in bevind? Kan daar iets goed uit ... uitkom? Jy weet waar jy jouself in bevind. Kan daar iets goed uit die dots uitkom? Daar kan iets goed uitkom. Because God said so. Ek wil afsluit met die volgende illustrasie. Almal van ons, ek wil nie aanneem nie, weet 'n selfoon moet ge-update word. Is ek reg? Jy download en jy update hom. Ek vat nie in die gesig as ek dit vra nie. Daar's baie mense wat miskien nie weet van, hulle hou van ou maniere. As die selfoon gedownload word, hy sê mos nou is tyd to download the new version of whatever. Nou as jy hom klaar gedownload het, dan wat moet gebeur? En voor jy hom reboot, jy moet hom install en dan reboot jy hom ons nou. So met ander woorde, jy kan dit nie net download nie. Jy moet dit install. As jy dit nie gaan install nie, as jy nie gaan reboot nie, as jy jou nie gaan bekeer nie, as jy nie die woord van die Here gaan install in jou lewe nie, gaan dit 'n download bly. So the question this morning is, are you downloading the word this morning, or are you going to reboot so that it can take, so that new things can come alive? So that if you change the way you look at things, the things you look at will change. So you can look at the world into the eyes and say, you know what? I didn't notice this before, but I see change. I see this in you. I see beauty for ashes. I don't see ashes anymore. I see beauty. Kom ons staan op vanmôre. Ek wil afsluit met die volgende. Exodus 33 vers 3. Dis wat God sê vir Moses, go up to the land flowing with milk and honey, but I will not go with you because you are a stiff-necked people and I might destroy you on the way. When the people heard these distressing words, they began to mourn. Am I too stiff-necked? And now that I found out, God said, I cannot go with you. Are we just going to go on in this life, try figuring things out on our own? Or are we going to go and do what the Israelites have done? They've started to mourn and they've called out to the Lord Almighty. Moses said, God, if you're not going, I'm not going. If there is somebody today that wants to say, God, download and install, I want to be that person today. You can raise your hand. Thank you vir die hande wat opgaan. We see the hands in the back. We see the hands in the back. Well done. I'm not saying well done for the church. I'm saying well done for the decision you have made today.
It's not about our church, but you're moving out of stiffness. You're moving out of downloading into the installing the word of God. Ek wil hê jy moet saam met my bid vanmôre en ek vra die gemeente om saam met ons te bid. Vader, ons kom vanmôre na U toe in die naam van Jesus. Ons neem U vanmôre aan as ons persoonlike saligmaker. Dankie dat ons nou U kinders genoem kan word. Thank you that you are blessed because we mourn, not because of sinful things, Lord, but we mourn because of the condition of our hearts. And we surrender to you this morning. In Jesus' name. Vader, ek draai elkeen vanmôre op wat hier so sit, Here. Here, ek vra, skep vir ons 'n rein hart, o God, en gee opnuut in die binneste van ons 'n vaste gees. Verwerp ons nie van die aangesig af nie, Here. Ek bid dat U hulle sal sien. Ek bid dat die aangesig oor hulle lewe sal wees, my God, Here. As ons sal skei late van mekaar af, Here. Dankie dat U ons sê ons is die kop en ons nie die stert nie, my God, Here. Thank you for being with us in the mighty name of Jesus. Amen.